Ons het definitief die beste styl, die netjieste en ons het al die foutjies reg gekry. So ek dink ons is baie trots op ons. As al iemand is wat gaan wen, is dit definitief ons of Yvette en Klaas. Lekker selfversekerd, maar dit bly tog Magdalena se keuse. En as die hoof van huishouding by 'n 5-ster hotel, het sy hoë standaarde van hoe netjies 'n bed opgemaak moet word. Magdalena, wie is die wenners van R5000 in kontant van Capitec? Robbie, die wen deel is Maggie en Gerrie. Magdalena, waarom is Gerrie en Maggie die wenners? Omdat hulle bed so netjies opgemaak. Alles hang evenredig aan al kant van die bed. Die kussings, dis mooi geplaas. En dit was betyds gedoen gewees. Was betyds gedoen. Dis asof Maggie en Gerrie 'n liniaal gebruik het om hulle bed op te maak. Baie netjies julle. Baie geluk Gerrie en Maggie, ek is doodseker julle gaan daai geldjie kan gebruik. Vir iets wat julle nodig het. Paar keer naby gekom, maar hierdie keer is dit julle sit. Ja, uiteindelik. Uiteindelik. Weer eens, dit bevestig dat ons hierdie ding kan wen. Al is dit net om 'n bed op te maak. Dit is daai extra motivering, ja. Extra motivering, maar extra oomf wat jy nodig het.